Welkom by hierdie video oor databestuurstelsels. In vandag se les gaan ons die belangrikste verskille tussen tradisionele leerstelsels en databasisbestuurstelsels, of DBMS, ondersoek. Alhoewel beide inligting stoor, verskil hulle aansienlik in struktuur, funksionaliteit en doeltreffendheid, en die begrip van hierdie verskille is noodsaaklik vir enige iemand wat met data werk. Wat data-integriteit betref, handhaaf 'n databasisbestuurstelsel reëls en verhoudings wat verseker dat data akkuraat en konsekwent bly, terwyl leerstelsels meer kwesbaar is vir oortolligheid en teenstrydigheid. Wat datastruktuur betref, stoor leerstelsels inligting in plat layers met beperkte organisasie, terwyl 'n DBMS data in gestruktureerde formate soos tabelle met duidelik gedefinieerde verwantskappe rangskik. Wat sekuriteit betref, bied 'n DBMS gevorderde funksies soos gebruikersverifikasie en toegangsbeheer, terwyl leerstelsels slegs basiese beskerming bied. Wat gelyktydige toegang betref, laat 'n DBMS verskeie gebruikers toe om gelyktydig met data te werk en dit op te dateer sonder konflikte, anders as leerstelsels wat dikwels probleme met gelyktydige toegang ondervind. Wat funksionaliteit betref, ondersteun 'n DBMS gevorderde bewerking soos navrae, verslagtoening en outomatiese rigsteun, terwyl leerstelsels beperk is tot eenvoudige bergings- en herwinningstake. En dit bring ons by die einde van ons bespreking oor leerstelsels teenoor databasisbestuurstelsels. Soos ons gesien het, bied 'n DBMS 'n meer gevorderde, veilige en doeltreffende manier om data te bestuur. Dit verminder oortolligheid, verbeter integriteit en bied groter beheer. Dankie vir die kyk en kyk gerus na ons volgende video vir meer insigte in effektiewe databestuur.